Ek weet hoe dit is wanneer die bank jou kar kom haal. Ek weet hoe dit voel. Ek sal nooit daai dag vergeet nie. Dit was 'n meneer Diamond gewees. Die van die bank wat my kar kom haal het. En dit was nie lekker gewees nie, maar ek het geweet dis tydelik. Ek het daai besluit geneem en dis wat ons moet doen. Ek ken die pyn om te sukkel om 'n verband te betaal, om bykans sy huis te verloor. Ek ken daai pyn. Ons is deur dit. Ek weet hoe dit voel wanneer my dogter vandag is 33 jaar oud, pragtige drie kinders. Maar toe sy dogtertjie was, het sy my gevra net vir 'n lemoen. Sy was honger en lus vir 'n lemoen gewees. En ek het vir haar geleer en vir haar gesê, "Kom ons vertrou Jesus." En ek het net gesê, "Kom ons vertrou Jesus." Ek het haar hand gevat en sê, "Kom ons bid saam. Kom ons leer om saam te bid." En dan het dit nog nie gekom nie. En dat sy vir my vra, "Maar wanneer kom dit nou?" Ek weet hoe dit voel wanneer die Here jou begin snoei. Ek weet hoe dit voel wanneer die Here jou, en die beste wat ek kan beskryf vir jou is dat wanneer 'n ruimtetuig buite sy wentelbaan is en hy moet terugkom in die wentelbaan wat hy voor geprogrammeer is waar hy moet wees, want in daai wentelbaan gebruik hy baie, baie minder energie, baie minder brandstof, want hy is in 'n wentelbaan. Maar om uit te kom uit waar hy was, met ander woorde, hy's in 'n verkeerde wentelbaan. En dis wat hierdie stelsel met ons gedoen het. Hy het ons in 'n verkeerde wentelbaan ingedoktrineer. Forceer. Nou moet ons uit daai wentelbaan uitbreek en ons moet in God se beginsels inkom. En wanneer ons deurbreek, voel dit net asof alle hel losbreek oor ons. Dit voel net asof niks uitwerk meer vir ons nie. En dit voel dat ek kan nie verder aangaan met hierdie kursus nie of hierdie waarheid te hoor nie, want vandat ek dit begin doen het, gaan dit net slegter. Nee, ek wil vir jou hoop gee. Dinge gaan nie oornag verbeter nie, maar jy gaan uit daai wentelbaan uitkom in God se manier van dinge doen. En dit gaan voel asof jy jou lewe verloor, asof hel oor jou losbreek. Maar wanneer jy eers in jou wentelbaan is, gaan jy begin sien dat jy is in God se plan vir jou lewe. Ek weet watter gedagtes ek aangaande jou koester, sê die Here. Gedagtes van vrede om jou hoopvolle toekoms te gee.